ons inbring vir 'n attack hier in Cape Town. Kom eers te by jou op, die storie of die karakters? Hier is dis een van daai vrae wat daar ook 10 antwoorde voor is, maar ek dink op die ou end is dit die storie. Die storie is die begin en die storie is eintlik alles. Die storie is die ding wat alles dryf. Die storie bepaal watter karakters daarin gaan voorkom ook. En die storie bepaal hoe die karakters moet wees. So dis definitief storie. Sou jy saamstem dat Spoor Loshande jou mees ambisieuse roman is? Het jy die skryf daarvan enigstens anders aangepak as gewoonlik? Ek weet nie wat my mees ambisieuse roman is nie. Ek weet dat dit was 'n baie intimiderende boek om aan te pak, juis omdat ek geweet het van die begin af dit gaan baie dikker wees as die ander. En omdat dit 3 stories is wat afsonderlik vertel word met 3 verskillende protagoniste en eintlik ook streng gesproke 3 vertelhoeke. Want Mila is derde persoon alwetende verteller, Lemmer is eerste persoon en Matthew Baer is ook derde persoon, maar baie meer gefokus soos wie kamera op sy skouer is. So ek het van die begin af geweet dit gaan 'n vrek moeilike boek wees en dit was 'n baie moeilike boek. Die omstandighede waaronder ek die boek geskryf het was ook moeilik, want ek moes in die tydperk verskriklik baie reis. So dit was by verre die moeilikste boek wat ek nog geskryf het. Ek sal nooit weer so iets aanpak nie. Maar daarom die verligtinge om klaar te maak was dien ooreenkomstig groter geweest. Karen Breinhardt meen dat Spoor het regkry om safari avontuur, prosedure misdaad, bende misdaad en spionasie alles in een boek saam gegooi is. Maar as jy dit nou self moet beskryf die boek, hoe sou jy dit doen? Weet jy, ek het 'n totale onvermoë om 'n boek op te som of om 'n boek te klassifiseer. Ek beskou dit ook nie as my werk om dit te doen nie, dis die uitgewers en die resensente se werk. Vir my was die boek in essensie 'n baie groot eksperiment, 'n eksperiment spesifiek met die struktuur in die genre. Ek is vandat ek in die genre begin skryf het, is ek heeltemal gefassineer deur die struktuur en veral die manier hoe 'n struktuur 'n skrywer bind, want die aard van die spanningsroman struktuur is baie iewers dis die ou Griekse dramatiese struktuur, maar binne die genre lyk hy 'n bietjie anders as enige ander genre se struktuur. En ek wou weet hoe ver kan 'n mens die reëls buig en selfs breek en nie jou leser verloor nie. Hoeveel stories met hoeveel hoogtepunte, met hoeveel klimakse kan 'n mens vertel en dit nog alles in die groter geheel laat saamwerk. So as ek die boek moet opsom, dan sal ek, en dit is bloot van die skrywer oogpunt af, dan sal ek sê dis my grootste eksperiment in die genre tot nou toe. Die kronkelspoor wat jou roman volg, plaas 'n hele klompie karakters op die voorgrond. As dit nou 'n film was, watter karakter sou jou na jou mening moes top billing kry, karakter of karakters? Ek dink nie dat 'n mens van die boek soos wat hy staan 'n fliek sou kan maak nie. Ek dink die stories is te uiteenlopend, dit gaan 'n baie lang fliek moet wees. Ek dink 'n mens sal dalk een van die stories moet uithaal. Wat die mees filmiese betref, dink ek dis dalk Lemmers se storie gaan dalk die mees filmiese wees. So as ek self die boek moes verwerk vir 'n rolprent, dan sou ek dalk net Lemmers se deel uitgehaal het en dalk 'n bietjie van 'n ander einde daarvoor geskep het. Die detail oor onder meer busdienstelsels en privaat speurpraktyke is baie indrukwekkend. Kan jy ons iets vertel oor jou navorsing op hierdie terrein? Dit was van die lekkerste navorsing wat ek nog gedoen het. Ek moet miskien net vertel die bus tegnologie navorsing kom van my broer af. My broer is hoofbestuurder van Golden Arrow en ons het een aand sit en eet toe hy my vertel van die nuwe tegnologie wat hulle besig is. Dis alles waar, dis absoluut alles. Nee, hy het vir my gesê, hy sit en vertel vir my van die tegnologie wat hulle besig is om van Amerika in te voer. En in daai stadium het hulle net by een busdepo se busse as 'n toets
gebruik en nou het hulle gebruik dit nou oral. En dit was my fascinerend. Ek bedoel die feit dat hulle deur middel van die kameras, en die kameras is letterlik, dit sit voor in die bus en dit neem net af wanneer die momentum van die bus sodanig verander dat dit of te vinnig stop of te vinnig wegtrek of te vinnig ry of te vinnig om 'n draai gaan selfs. So hy lê net daai stukkie video lê hy vas en vanaand as die bus terugkom na die depo toe, dan word dit draadloos oorgedra na 'n rekenaarbediener toe wat dit Amerika toe stuur waar dit eers deur programmateur geanalyseer word. En sekere van die snitte van die videosnitte word dan gekanaliseer na mense toe in Amerika wat dit verder analiseer. En as my broer die volgende oggend terugkom by die werk, dan het hy die ernstigste gevalle. Het hy al die video's in sy e-pos waarna hy kan kyk. Ek bedoel dit is tegnologie wat regtig bestaan. So toe hy vir my die eerste keer die aand oor aandete sit en vertel van die tegnologie, toe begin ek dadelik besef maar iewers moet 'n mens 'n storie daarom kan bou, want dink net aan die moontlikhede. Kameras is besig om oral om ons te wees. Dink net aan al die selfoonkameras wat wat beskikbaar is enige oomblik in enige stad in die wêreld. En dan nog al die ander kameras, die CCTV kameras van metropolisielede en dan nog die buskameras ensovoorts, waar gaan dit eindig? En dan het ek navorsing gedoen, ek het gaan praat met twee verskillende gesoute oud SAPD speerders wat deesdae by 'n private speeragentskap is, om ten die hele dag by hulle deurgebring, want daai ouens het ongelooflike stories om te vertel. Maar ek wil gaan weet het, hoe werk hulle? Hoe is die aard van hulle werk? Ek moet sê dat die speeragentskap wat ek in die boek gebruik is anders in die sin dat die spesifieke plek waar Matthew Berg gaan werk is nie sulke oulike mense nie, maar die ouens met wie ek gesels het was wonderlik hoogs etiese mense wat uit hulle pad uit sal gaan om mense te help selfs wanneer daar nie altyd geld beskikbaar is vir 'n ondersoek nie.